Ok julle, ons gaan aan met Spreuke 19. 'n Arme wat in sy regskapenheid wandel, is beter as 'n verkeerde van lippe, daarby 'n dwaas. Selfs ywer is sonder kennis nie goed nie, en hy wat haastig is met die voete, trap mis. 'n Mens se sotheid bederwe sy weg, maar sy hart vertoorn op die hemelse Vader. Goed bring baie vriende aan, maar die arme word deur sy vriend verlaat. 'n Valse getuie bly nie ongestraf nie, en hy wat leuns uitstrooi sal nie vrykom nie. Baie soek guns van die edele, en die man van geskenke het 'n hoop vriende. Al die broers van die arme haat hom, hoeveel te meer hou sy vriende hulle ver van hom af. Hulle jaag agter hulle aan, met woorde, weg is hulle. Wie verstand verkry het, sy lewe lief. Hy wat insig bewaar, sal die goeie vind. 'n Valse getuie bly nie ongestraf nie, en hy wat leuns uitstrooi, kom om. Weelde pas nie vir 'n dwaas nie, hoeveel minder vir 'n kneg, om oor die vorste te heers. Die verstand van 'n mens maak hom lankmoedig, en dit is vir hom 'n eer om die oortreding te vergewe. Die grimmigheid van 'n koning is soos 'n gebrom van 'n jong leeu, maar sy welgevalle is soos dou op die plante. 'n Dwaase seun is 'n ramp vir sy vader, en die geskryf van 'n vrou is die gekuif van 'n vrou is 'n aanhoudende gedrup. Huis en goed is 'n erfenis van die vaders, maar die verstandige vrou is van die hemelse Vader. Luiheid laat in 'n diep slaap val, en een wat traag is, moet honger ly. Wie die gebod hou, bewaar sy lewe. Hy wat sy weë nie ag nie, sal sterwe. Wie hom ontferm oor die arme, leen aan die hemelse Vader, en hy sal hom sy weldaad vergelde. Tuchtig jou seun, want daar is nie hoop, maar laat dit nie in jou opkom, om hom dood te maak nie. Hy wat groot van woede is, sal die straf dra, want as jy wil red, dan maak jy dit nog erger. Luister na raad en neem tug aan, sodat jy in die vervolg wys kan wees. Baie planne is in 'n man se hart, maar die raad van die hemelse Vader, die sal bestaan. Die kostelike beset van 'n mens is sy weldadigheid, en liewer 'n arme as 'n leunagtige man. Die vrees van die hemelse Vader is tot die lewe, en versadig bring 'n mens die nag deur, sonder om deur die onheil besoek te word. Steek die luiaard sy hand in die skottel, dan bring hy dit nie eens na sy mond terug nie. Slaan jy die spotter, dan word die eenvoudige bedagsaam, maar bestraf jy die verstandige, dan sal hy kennis verkry. Hy wat sy vader geweld aandoen en sy moeder wegjaag, is 'n seun wat skande maak en skandelik handel. Hou op, my seun, om na tug te luister, terwyl jy nog afdwaal van die woorde van kennis. 'n Deugniet wat getuienis gee, spot met die reg, en die mond van die goddelose verslind onreg. Vir die spotters staan straf gerig klaar, en slaaf vir die rug van die dwaase. Tot sover. Ok, ons gaan aan met Spreuke 20. Die wyn is 'n spotter, en sterk drank 'n lawaaimaker, en elkeen wat daardeur bedwelmd raak, is nie wys nie. Die dreiging van die koning is soos 'n gebrom van 'n jong leeu, wie hom vertoorn, verbeur sy lewe. Dit is 'n eer vir 'n man om van twis weg te bly, maar elke sot breek los. In die herfs ploeg 'n luiaard nie, en verlang hy iets in die oestyd, dan is daar niks nie. Die raad in die hart van 'n man mag diep waters wees, 'n man van verstand sal dit tog uitskep. Baie mense roem hulle eie welwillendheid, maar wie vind 'n betroubare man? Wie in sy regskappenheid wandel as 'n regverdige, gelukkig is sy kinders na hom. 'n Koning wat op die regterstoel sit, wan met sy oë alles uit wat sleg is. Wie kan sê, ek het my hart suiwer gehou, ek is rein van my sonde? Twee soorte gewig, twee soorte maat, al twee is vir die hemelse Vader 'n gruwel. Die seun laat hom alreeds aan sy handelinge ken, of sy handelwyse suiwer en of dit reg is. 'n Oor wat hoor, 'n oog wat sien, die hemelse Vader het hulle albei gemaak. Moenie die slaap lief hê, sodat jy arm word nie. Maak jou oë oop, dat jy jou met brood kan versadig. Sleg, sleg, sê die koper, maar as hy wegloop, beroem hy hom. Daar is goud en 'n menigte korale, maar 'n kosbare sieraad is die lippe van kennis. Neem sy kleed weg, want hy het vir die ander borg gestaan, en neem hom as pand vir die vreemdes. Soet is vir 'n mens die brood van bedrog, maar daarna word sy mond vol grysklippertjies. Planne kom deur beraadslaging tot stand, voer dan oorlog en goeie oorleg. Wie met kwaadsprekery omgaan, maak die geheim openbaar. Laat jou dus nie in met een wat sy lippe laat oopstaan nie. Wie sy vader of sy moeder vloek, sy lamp gaan in pikdonker dood. 'n Besit wat by die begin haastig bymekaar geskraap is, die einde daarvan sal tog nie geseënd wees nie. Moenie sê, ek wil die kwaad vergelde nie. Wag op die hemelse Vader, dat hy jou help. Twee soorte gewig is vir die hemelse Vader 'n gruwel. 'n Valse weegskaal is nie goed nie. Die voetstappe van 'n man hang van die hemelse Vader af. Hoe sou 'n mens dan sy weg verstaan? Dit is vir 'n mens 'n strik, dat hy onbedagsaam sê, heilig, om dan eers na die geloftes te oorweeg. 'n Wyse koning wan die goddelose uit en laat die dorswiel oor hulle draai. Die gees van 'n mens is 'n lamp van die hemelse Vader, dit deursoek al die kamers van die binneste. Liefde en trou behoed die koning, en deur die liefde stit hy sy troon. Die sieraad van die jong man is hulle krag, en die versiersel van 'n grysaard is grys hare. Bloedige wonde suiwer die kwaad uit en sla die kamers van die binneste. Tot sover. Okay, ons gaan aan met hoofstuk 21 van Spreuke. Die koning se hart is in die hand van die hemelse Vader, soos waterstrome, hy lei dit waarheen hy wil. Elke weg van 'n mens is reg in die oë, maar die hemelse Vader toets die harte. Om geregtigheid en reg te doen is vir die hemelse Vader verkiesliker as offers. Hoogheid van oë en trotsheid van hart, die glans van die goddelose is sonde. Planne van die vlytige is net tot voordeel, maar elkeen wat oorhaastig is, kom net tot gebrek. Die verwerwing van skatte deur valse tong is 'n verwaaide asem, dodelike valstrikke. Die gewelddadige van die goddelose sleep hulle weg, want hulle weier om reg te doen. Gekronkeld is die weg van 'n skuldige mens, maar die reine, sy handelinge is reg. Dit is beter om op die hoek van die dak te woon, as by die twiserige vrou en 'n gemeenskaplike huis. Die siel van die goddelose begeer die kwaad, sy naaste vind in sy oë geen genade nie. As 'n mens 'n spotter straf, word die eenvoudige bedagsaam, en as 'n mens 'n wyse onderrig, neem hy self kennis aan. 'n Regverdige let op die huis van die goddelose, hy stort die goddelose in die ongeluk. Wie sy oor toestop vir die geskreeu van die arme, hy sal self ook roep en nie verhoor word nie. 'n Geskenk in die geheim bring die toorn tot bedaring, en 'n geskenk in die skoot die heftige woede. Vreugde is dit vir die regverdige om die reg te doen, maar 'n verskrikking vir die werkers van ongeregtigheid. 'n Mens wat afdwaal van die pad van verstand, sal in die vergadering van die skimme rus. Wie van vrolikheid hou, hy is 'n man van gebrek. Hy wat wyn en olie hou, sal nie ryk word nie. Die goddelose is 'n losprys vir die regverdige, en in 'n plek van die opregtes kom die ontroue. Dit is beter om in 'n woeste land te woon, as by 'n twisterige vrou en ergernis. 'n Kosbare skat en olie is in die woning van die regverdige, maar 'n dwaase mens bring dit deur. Wie geregtigheid en weldadigheid najaag, sal die lewe, geregtigheid en eer vind. Die wyse beklim die stad van die helde en gooi die vesting neer, waar dit op vertrou. Hy wat sy mond en sy tong bewaar, bewaar sy siel van benoudhede. 'n Vermetelde trotsaard word 'n spotter genoem, en wat in oormaat van vermetelheid handel. Die begeerte van die luiaard sal hom doodmaak, want sy hande weier om te werk. Die hele dag deur word daar dringend begeer, maar die regverdige gee en hou nie terug nie. Die offer van die goddelose is 'n gruwel, hoeveel te meer as hulle dit met skandelike bedoeling bring. Die leunagtige getuie kom om, maar 'n man wat goed toeluister, spreek vir altyd. Die goddelose trek onbeskaamd gesig, maar die opregte gee aan sy weë die regte rigting. Daar is geen wysheid en daar is geen verstand en daar is geen raad teenoor die hemelse Vader nie. Die perd word reggemaak vir die dag van die geveg, maar die oorwinning is deur die hemelse Vader. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 22. 'n Naam is verkiesliker as groot rykdom, guns beter as silwer en as goud. Rykes en armes ontmoet mekaar, die hemelse Vader het hulle almal gemaak. Die skrander mens sien die onheil en verberg hom, maar die eenvoudiges gaan verder en word gestraf. Die loon is nederigheid, is die vrees van die hemelse Vader, is rykdom en eer en die lewe. Dorings, vangnette lê op die pad van die verkeerde. Hy wat sy siel wil bewaar, bly ver weg daarvandaan. Oefen die seun volgens die eis van sy weg, dan sal hy ook as hy oud word, daar nie van afwyk nie. Die ryke heers oor die armes, en hy wat leen, is 'n slaaf van die man wat uitleen. Wie onreg saai, sal onheil maai, en die stok van sy grimmigheid sal verdwyn. Wie vriendelik is, hy word geseën, omdat hy van sy brood aan die arme gee. Dryf die spotter weg, dan gaan die twis weg, en stryery en die geskimp hou op. Hy wat reinheid van hart liefhet, wie se lippe aangenaam is, die koning is sy vriend. Die oë van die hemelse Vader bewaar kennis, daarom verydel hy die woorde van ontroue. Die luiaard sê, daar is 'n leeu buitekant, ek kan in die middel van die strate gedood word. Die mond van die vreemde vroue is diep kuil op wie die hemelse Vader vertoornd is, sal daarin val. As die sotheid vassit in die hart van die seun, die tugroede sal dit daaruit verwyder. Wie die arme verdruk, bevoordeel hom. Hy wat aan die ryke gee, verarm hom net. Sedespreuke vanaf vers 17. Gee gehoor en luister na die woorde van die wyse manne, en let op my kennis, want dit is lieflik as jy dit in jou binneste bewaar. Mag hulle tesame gereed lê op jou lippe, dat jy vertroue op die hemelse Vader mag wees. Daarom onderwys ek jou vandag, ja, vir jou. Het ek jou nie kernagtige spreuke voorgeskrewe met raadgewing en kennis nie? Om jou bekend te maak waarheid, betroubare woorde, sodat jy woorde van waarheid kan antwoord aan die wat jou stuur nie. Beroof die arme nie, omdat hy arm is, en verbrysel die ellendige nie in die poorte nie. Want die hemelse Vader sal hulle saak verdedig en hulle berowers van die lewe berowe. Verkeer nie met driftige man nie, en met opvleende man moet jy nie omgaan nie, sodat jy nie gewend raak aan sy paaie en 'n strik vir jouself span nie. Wees nie onder die wat 'n handslag gee nie, onder die wat skuldeborg staan nie. As jy nie het om te betaal nie, waarom sal hulle jou bed onder jou uitneem? Die ou grenslyne wat jou vaders gemaak het, moet jy nie verlê nie. Sien jy 'n man wat vaardig is in sy werk? Hy kan voor konings staan, hy hoef nie voor geringes te staan nie. Tot sover. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 23. Sit jy aan om saam met 'n heerser te eet, let dan net op wat voor jou is, en sit 'n mes op jou keel as jy 'n goeie eetlus het. Moenie sy lekker ete begeer nie, want dit is 'n bedrieglike spys. Vermoei jou nie om 'n ryke te word nie, laat staan jou slimheid. Sou jy jou oë daarop laat afvlieg, maar weg is dit, want skielik maak dit vir hom vlerke en vlieg soos die arend na die hemel toe. Eet nie die brood van een wat afgunstig is nie, en begeer nie sy lekker ete nie, want soos hy in sy siel bereken, so is hy. Eet en drink, sê hy vir jou, maar sy hart is nie met jou nie. Jou stukkie wat jy geëet het, sal jy uitspuug, en dan het jy jou vriendelike woorde verspil. Spreek nie voor die ore van 'n dwaas nie, want hy sal verstandigheid van jou woorde verag. Verlê die ou grenslyne nie, en kom nie op die landerye van die wese nie, want hulle verlosser is sterk, en hy sal hulle saak teen jou verdedig. Bring jou hart na die tug, en jou na die oor na woorde van kennis. Hou die tug nie terug van die seun nie, as jy hom met die roede slaan, sal hy nie sterwe nie. Jy sal hom wel met die roede slaan, maar sy lewe van die doderyk red. My seun, as jou hart wys word, dan sal my hart hom ook verheug, en my niere sal jubel, as jou lippe spreek wat reg is. Laat jou hart die sondaars nie beny nie, maar wees die hele dag in die vrees van die hemelse Vader. Waarlik, daar is 'n toekoms, en jou hoop sal nie verydel word nie. Hoor my seun, en word wys, en rig jou hart reguit op die weg. Wees nie onder die wynsuipers nie, onder die wat se vrate hulle hart ophaal. Want 'n drinker en 'n vraat sal arm word, en slapperigheid laat stikkend klere dra. Luister na jou vader wat jou verwek het, en verag jou moeder nie, as sy oud geword het nie. Koop waarheid en verkoop dit nie, ook wysheid en tug en verstand. Die vader van die regverdige juig baie, en as iemand 'n wyse verwek het, dan is hy bly oor hom. Laat jou vader en jou moeder bly wees, en laat sy juig oor jou gebaar het, oor jou wat jou gebaar het. My seun, gee my jou hart, en laat jou oë welgevalligheid hê in my weë. Want 'n hoer is 'n diep kuil, en 'n ontugtige vrou is 'n nou put. Sy lê ook en loer soos 'n rower, en 'n vermeerder van ontroues onder die mensdom. By wie is ag, by wie is wee my, by wie is getwis, by wie is geklaag, by wie is wonde sonder oorsaak, by wie is dofheid van oë? By die wat laat oplei, by die wyn, by die wat ingaan, ongemengde drank en proe. Kyk nie na die wyn as dit rooiagtig lyk nie, as dit glans gee in die beker, glad na binne gly nie. Op die end Byt dit soos 'n slang en spieg gif uit soos 'n basilisk. Jou oë sal vreemde dinge sien en jou hart verkeerde dinge spreek. En jy sal wees soos een wat die hart van die see lê, soos een wat op die top van die mas lê. Hulle het my geslaan, sê jy dan, ek het geen pyn gevoel nie. Hulle het my neergeslaan, ek het dit nie gemerk nie. Wanneer sal ek wakker word? Dan sal ek dit weer opnuut soek. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 24. Wees nie afgunstig op die kwaaddoeners nie, en begeer nie om met hulle saam te wees nie, want hulle hart bedink verwoesting en hulle lippe spreek moeite. Deur wysheid word 'n huis gebou, en deur verstand word dit bevestig, en deur die kennis word die kamers gevul met allerhande kosbare en lieflike goed. 'n Wyse man is sterk, en 'n man van kennis ontwikkel krag, want deur goeie oorleg kan jy voorspoedig oorlog voer, en die oorwinning is deur die menigte van raadgewers. Die wysheid is vir die sot te hoog, in die poort maak hy sy mond nie oop nie. Hy wat hom voorneem om kwaad te doen, word 'n skelm genoem. Die sonde is dwaase voorneme en die spotter is 'n gruwel vir die mensdom. Gedra jy jou slap in die dag van benoudheid, dan skiet jou krag tekort. Red die wat na die dood gesleep word en die wat na die slagbank wankel, hou hulle tog terug. As jy sê, kyk, ons het dit nie geweet nie, sal hy wat harte toets dit nie merk nie, en hy wat let op jou siel, hy kom dit te wete, en hy vergeld die mens na sy werk. Eet heuning, my seun, want dit is goed, en die heuningstroop is soet teen jou verhemelte. Erken dat die wysheid so is vir jou siel, as jy dit vind, dan is daar 'n toekoms, en jou hoop sal nie verydel word nie. Loer nie, o goddelose, op die woning van die regverdige, verwoes sy verblyfplek nie. Want 7-maal val die regverdige en staan weer op, maar die goddelose struikel in die ongeluk. As jou vyand val, verheug jou nie, en as hy struikel, laat jou hart nie juig nie, dat die hemelse Vader nie sien en dit miskien verkeerd in sy oë en hy sy toorn van hom af afwend nie. Vererg jou nie oor die kwaaddoeners nie, wees nie afgunstig op die goddelose nie, want die kwaaddoeners het geen toekoms nie, die lamp van die goddelose gaan dood. My seun, vrees die hemelse Vader en die koning, laat jou nie met oproerige mense nie. Want skielik sal hulle ongeluk opkom, en die uitgang van hulle jare, wie weet dit? Ook hierdie spreuke is van die wyse manne afkomstig, om partydig te wees in die gereg is verkeerd. Hy wat vir die skuldige sê, jy het reg, die volke sal hom vervloek, die nasie sal hom verwens, maar met die wat onpartydig straf, gaan dit goed, en oor hulle kom die seën van voorspoed. Hy wat regte antwoorde gee, soen die lippe. Maak jou werk buitekant reg, en bring dit voor jou op die land in orde. Daarna moet jy dan jou huis bou. Wees nie sonder oorsaak getuie teen jou naaste nie, want mag jy met jou lippe mislei. Moenie sê nie, soos hy aan my gedoen het nie, so sal ek aan hom doen nie. Ek sal die man vergelde na sy werk. Ek het by die land van 'n leiman verbygeloop, en langs die wingerd van sy verstandlose mens, en kyk, dit was heeltemal toegegroei van die dorings. Sy oppervlakte was oordek met brandnekels, en sy klipmuur omgegooi. Ek het dit aanskou, ja, daarop gelet, kyk, en die leringe aangeneem. Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus, en dan kom jou armoede aangeloop, en jou gebrek soos 'n gewapende man. Tot sover.